Jy's ingeskakel op Joy Radio, jou reisgenoot in Jesus. Kom, ons groei saam in Jesus met Chris en Eldien. Lord of all creation, of water, earth and sky. Hoi vriende, baie welkom by nog 'n episode van My Vrou, soos professor Aubrey dit mos nou sê, die seep, Suid-Afrika se eie radio seep. Vriende, baie welkom. Ek hoop ek vertrou met elkeen van julle gaan dit geseënd. En ja, hoe geseënd is ons nie om weer so 'n bietjie om Vader se woord te kuier en te sit en te hoor wat die Gees vir ons wil sê nie. Hallo julle, welkom weer eens by nog 'n episode. So, as julle enige onderwerpe het wat julle wil hê ons moet oor praat, laat ons weet en dan maak ons seker dat ons 'n program daaroor doen. Ja, vriende, dit is baie belangrik. Geef vir ons 'n bietjie idees. So groei ons al saam. Maar voor ons begin, vriende, laat ons net op die regte manier begin. O allerheiligste, almagtige koning van alle konings, Jahweh, Here ons God, Vader, in die wonderlike naam van Yeshua Messia, en deur die leiding van die Heilige Gees, Here, wil ons vra om nou asseblief teenwoordig te wees, ook hier waar ons opname doen, daar waar het geluister word. Vader, open ons geestesore, dat ons regtig sal hoor wat die Gees vir ons sê. Vader, en dat ons dit ons eie sal maak en dat ons daai kan leer. Dat ons daai leer om meer en meer soos Jesus te kan wees. Vader, ons loof en ons prys en ons dank jou reeds af. Die grootste naam wat ek ken, is Yeshua Messia. Amen. Amen. Wat sê vriende? So ja, kom ons groei. Aldien en Chris sit weer saam in die kantoor se kombuis. Aldien lyk rusteloos en draai haar koffiebeker. Sy het die afgelope dae swaar gevoel in haar hart en Chris merk dit raak. Eldien, hallo. Hallo Chris. Hi, hoe gaan dit met jou? Goed. Dit klink of dit goed gaan nie. Lyk of jy nou al iets swaars dra op jou hart. Wat 'n swaar las dra jy nou alweer wat al jou energie en jou vrede so steel. Weet jy, ek wil jou regtig help. Maar Eldien, ek vra jou dat jy eerlik is. Hoe jy nou deurgaan in verband met iets baie ouds. Die afgod Bacchus. Bacchus? Ja, Eldien, die Bacchus. Ek het nog nooit daarvan gehoor nie. Wat bedoel jy, Chris? Hoe kan dit my lewe iets te doen hê? Ek is maar net moeg en uitgeput, uitgebrand amper. Wat het Bacchus met dit te doen? Eldien, daai Bacchus, né, was in die Romeinse tyd bekend as 'n god van wyn, losbandigheid en feeste. So jy kan eintlik sê dit is 'n party animal. Jy sien, hy het mense geleer dat vreugde gevind word in 'n bottel wyn of losbandigheid en van alles verloor jy beheer wat regtig waarde hou. En jy gaan absoluut in daai donker put in waar die leuen vir jou lê en wag. Want hy leuen sê mos dan ook vir jou, hoor hierso, maar môre gaan ons nou beter dag wees. Môre gaan ons nou beter voel. En dan 10 uit 10 keer uit, is môre nie 'n beter dag nie. Maar weet jy wat gebeur? Dis regtig die waarheid. Jy verdoof daai pyn, daai lyding, daai swak, daai mismoedigheid. Jy verdoof dit alles nou met 'n glasie of 20. 20? Ja. En natuurlik, soos ons almal weet, die goed is nie goedkoop nie. En ja, soos ons almal weet, die woord sê ook vir ons, jy moenie dronk word van wyn nie, want dan waarin losbandigheid is nie, maar word die Gees vervul. Maar jy sien, Eldien, as jy nou so jou 20 of 30 glasies nou drink, verloor jy heeltemal totaal en al beheer. Jy is nie geskik om te bestuur nie. En die leengees, die party animal Bacchus, neem maar nog een, neem maar nog een. Jy gaan jou sorges vergeet, jy gaan beter voel môre, garantie. Garantie. Hoeveel keer het jy al die volgende oggend wakker geword dat jy regtig beter voel? Nee, ek voel beter, hè. Nie een keer nie. Hoe het jy wakker geword? Met 'n kopseer, Probleme, nee. Hoofpyn, Nie voel nie lekker nie. Nog dronk. En nou weet jy nie hoe jy die week se kos gaan koop nie, die kinders se skoolgoedjies koop nie. En daar wat jy nou 'n slag en 'n lekker yster getrap. Want nou is jy 'n paar honderd rand. Hoe weet jy dit alles, Chris? En nee, dan dit, wat ek heb, T-shirt en alles. Maar weet jy, ek het dit uitgetrek en ek het die arme van kaart aangetrek. Dit ek het weet. Onthou net, ons is ook ons mense, ons pastore en mense wat 'n bietjie in die woord geleer het en dit. Jy moet onthou, ons was ook eers in die wêreld. Baie van ons was eers in die wêreld. Maar ons het ons verlosser aangeneem as ons saligmaker. Ons gaan vergifnis vra. Hy het ons kom red, het ons uit daai donker put kom uithaal. Daai een waarna ek nou is. Daai een wat jy so besig is om af te sink het. Hy het ons daar kom uithaal, het ons daar kom uitred. En weet jy, as jy eers ontslae is van daardie bakkes by party in hom, weet jy, en jy vul jouself met die Heilige Gees, alle goedjies weg. So dis hoe ek dit weet, ons was ook daar. Want ons is ook nog steeds mense. En dan op die punt ook wil ek regtig eintlik vir jou om verskoning vra vir laasweek, hoe ek met jou gesels het. Ek dink my stemtoon was nie so goed gewees nie. Ek het my bietjie frustreerd geraak met jou, want ek wil regtig ook net nie luister. Maar ek moes die situasie anders te behandel het, gehanteer het. So ek wil jou ook sê om verskoning vra as jy help nie, want ek so irriteer of so geïrriteerd opgetree het. Jammer Chris, ek dink is maar my skuld. Nee, maar aanvaar, sê dankie dat jy my vergewe. Ja. So, ek gaan regtig ook sien, ek is ook net mens. Ek het ook dinge wat ek tog aan moet werk. Dit is volmaak. Ek het ook foute. Dit is nog steeds mens in 'n sondige plek. Maar ons streef om beter te wees. Ons streef om verby die pap te ry. Ons streef om my borrel te los. Dis waarna ons streef. So, as ek dit nou reg verstaan het, Chris, as ek nou hierdie bagges uit my lewe uit kry, weet jy hoe nie, maar sê nou maar ek kry hom nou uit my lewe uit, dan gaan ek nie meer stop by die pub nie, want ek gaan nie meer lus wees om maar te stop nie. Verseker nie, jy gaan mos dan lus wees vir dit wat die Heilige Gees jou bied, wat Jesus jou bied. Jy gaan jou besig hou met ander dinge. Nou, hoe? Maar weet jy, sorry Eldi, ek wil vir jou sê, en elke keer wanneer jy jou troos of jou ontspanning in drank of losbandige dinge soek, nee, kry daardie afgod so lekker. En dan volg jy weer in sy voetspore. Sjoe. En kan ek jou so vra, is dit regtig die voetspore wat jy in wil volg? Wil jy eerder in ons verlosser se voetspore volg? Hy het die wêreld reeds oorwin. Hy het vir ons oorwinning kom gee. Ek weet nie, jong, ek het ook daaraan nogals gedink het. En gedink en gewonder. So wat sou jy En gekies weet het? jy, hoe lyk dit vir jou wat jy het gekies? Nee, jy het gekies om Jesus te volg. Dis ons beter voetspore. Daai voetspore lei na die ewigheid, die ewige lewe. Maar, en jy lei, ek dwaal jy nie baie keer ook af nie? Ja, ek vra, ek Ek het mos nou vir jou gesê met my stemtoon. Nee, maar ek bedoel nou maar net, nê. Al is 'n mens 'n Christen en al volg jy Jesus en wat, dwaal 'n mens nog baie keer af. Net sonde, ja, jy doen nog steeds sonde, maar jy gaan berou, jy gaan bewys berou en jy gaan vergifnis. En dan? Ons is nog steeds sondige mense. Ons sien daar gaan probeer met stem verhef. Jammer, Chris. Ons is nog steeds mense, ons is nie afgode nie. Ons almal het ons foute. Niemand is volmaak. Okay, nou, so as ek nou dit nou my sonde bely en ek kan op 'n manier ontslae raak van bagges. En môre gaan ek nou nie pub toe nie, maar die dag daarna dan is ek weer lus vir bier, dan verval ek nou maar weer en dan bid ek nou maar net weer vir Jesus om my te vergewe. Ja. Of hoe werk dit? Weet jy, in my opinie is, my is, nee. Die woord sê moenie dronk word van wyn nie. Om bier of 2 of 3 te gaan drink, sien ek nie 'n probleem nie. Want jy word nie dronk. Ja, maar sê nou maar ek gaan nou, nee, en ek drink 'n glas wyn of 2 of 3 En ja, ek is nie dronkie, maar dan drink ek nommer 4. Ja, maar dis wat nou sien, daar is nou waar die probleem. Ja. So nou hoe moet ek nou is ek nou daar, nou besluit ek Selfbeheersing. En as ek nie selfbeheersing kan hou nie, want ek is nou by nommer 4 of nommer 5. Dan eers in die eerste plek nie daar instap. Wow. Okay, so ek moet nie daar instap nie. Eintlik kan jy nie vir jou daardie advies gee nie, want jy kan nog nie selfbeheersing toepas. Wow. So. Okay. So Chris, ek verstaan nou so klein bietjie beter. Ja. Dit sal vir jou beter wees om dit vir nou eers heeltemal te vermy. Hulle sê ons as jy een keer 'n alkoholist is, is jy altyd alkoholist. Dan moet ek eerder verby die pub stap. Nie daaroor. Want daai is 'n etiket wat jy nog saam met jou dra. Jy is 'n alkoholist, dis hoekom jy nie drink. Want as jy drink, begryp jy wel. Oh, okay. Ja, ja, ek weet nie waar kom al hierdie drankgewoontes nou skielik vandaan nie, want dit was nie so nie. Daar is seker iets in jou innerlike onderbewussyn of iets. Ja, is net so, gaan net so. Jy sien, jy gaan soek troos en ontspanning daar. Ja, ek wil net die edge afkry, as jy kan verstaan wat ek bedoel. Ek verstaan wat jy bedoel, ja. Nou maar, wat is fout om my edge af te kry? Maar jy gaan kry die edge af, jy versuip die edge. O, okay, dit maak sin. Ek versuip die edge. Okay, so ek moet nie die edge versuip nie, maar soos jy sê, ek moet eerder wegbly van dit af. Want selfbeheersing is nie my sterkpunt nie. So, okay. Ek voel daarom nou 'n bietjie beter. Chris, sê net vir my, ek het gedink is net my swakheid, maar so is eintlik 'n strik wat hierdie Bacchus en die Satan vir my probeer stel. Ek probeer ontspan en ontspan, maar daarna voel ek net leeg en skuldig. Dit is amper asof iets my terugtrek en ek nie kan loskom van af nie. Wel, weet jy, dit is presies die werking van die af. Bacchus beloof vryheid ons. Maar dit gee. Hy gee jou eers eerder slawerny, want dan is jy 'n slaaf daarvan. Hy beloof vreugde, maar bring dit nie vir jou skaamte nie. Jy sien, jy het dit self gesê, jy voel leeg en skuldig daarna. Nou, maar hoekom sal jy dan leeg en skuldig daarna voel? Hoekom dra jy daai skuld by jou? So iets moet binne in jou gebeur het, laat jy wel dit agtergekom het. So, moet jy dit eers as sonde erken en dan daardie leefplek met iets beter vul? As jy kan agterkom wat is dit wat jou so dryf daar, dan kan 'n ou daaraan werk, of jy gee dit dan oor vir die Heilige Gees. Jy word dors vir hom en nie na die vyand se wyn. Jy sien, die enigste manier om vry te word, deur Jesus Christus, wat jou hart vul, jou fokus weer terugbring op ons Vader en, dit is baie belangrik, sien die wentel, sien die feesmaal, sien jou nuwe kleed, sien jou kamer in ons nuwe Jerusalem waar ons gaan bly. Sien dit. As jy so wat pad, nader wat pad. Sien wat is die beste? Die plekkie wat so stink, of daardie plekkie wat na heerlikheid lyk en ruik. So wat een gaan vir jou die beste? Nee, die pub nie. Sien? Kyk, Chris, ek verstaan. So dit gaan nie net oor drank of 'n manier van ontspanning nie. Dit gaan oor my hart wat 'n verkeerde bron soek. Ek wil regtig daarvan vry word en dan leer om my vreugde en vrede by die Here alleen te kry. Ja, Eldien, jy kan. Want onthou, elke afgod val wanneer Christus op sy regmatige toer in jou hart sit. Begin jy dit hardop te bely en bid. Here, ek dors nie na Bacchus se wyn nie, maar na U. Jy sien, Eldien, vul jou gedagtes met lofliedere, jou hart met die woord en jou tyd met gebed. En elke keer wat jy versoek voel, spreek dan aan en kies Jesus. So stap vir stap sal jy ware vryheid weer hê. En weet jy, Vat dit vir jouself so, die volgende oggend wanneer jy wakker word, wanneer jy nou besluit, o nee, ek sien eerder my nuwe kamer daar in Jerusalem waar wat God vir my gemaak het, en oef, daai feesmaal wat daar is, en jy ry verby die pad, jy stop nie, gaan in, jy gaan huis toe, lekker gesellig met jou familie en daai kies, en die volgende oggend word jy wakker, jou mond is nie droog nie, jy het nie hoofpyn nie, jy is nie geïrriteerd nie, jy wil opstaan, want jy is wakker, en dan as jy daar so wakker is, gryp jy na God se woord, jy begin lees en jy sing halleluja, en jy bless hom, en jy seën hom, sê vir hom dankie, jy so voel vanoggend, en ek kan jou garandeer, jy gaan daarna wil streef, elke oggend, so te voel. Sjoe, dit klink amazing. Dit is. So al wat ek moet doen, is ek moet net bid, Here, ek dorg nie na Bacchus se wyn nie, maar na u Gees. Help my dan basies om ontslae te raak van hom. En dan moet jy glo wat jy gesê het, onthou die woord sê, jy moet God in waarheid en gees aanbid. So jy moet met waarheid na hom toe gaan. So jy moet nie dit gaan bid en sê, dan dink jy by jouself, ag, weet jy wat dan? Ja, oké, ek moet nou gehelp, maar ag, weet jy, ek maak vanaand 1 of 2, ek gaan stop met 2 klaar. Moenie gaan nie, want jy gaan nie stop by 2 nie. Ja, oké, so jy gaan nie stop by 2 nie, en ek gaan beslis nie stop by 2 nie, want jy weet mos dit. Ja, natuurlik. Ja. So ja, Dientjie, ek het jou nou vertel van Bacchus, die afgod van wyn en losbandigheid. En jy het self erken dat jy soms troos daar soek om die edge af te haal. Ja. My vraag is, as die wegraping vanaand sou plaasvind, en jy sit binne na die pad, en jy het nommer 3 al geoorskry, glo jy dat jy gereed sou wees terwyl jy nog hierdie of nog daar gesit het? Gaan jy saam of gaan jy bly? Chris, dit is 'n regtig baie moeilike vraag, want dit sny reg in my hart in, soos 'n dolk vir 'n insteek. Ek weet ek kan nie regtig sê ek is gereed as ek nog vasgevang is in iets wat die Here nie eer nie. Ek voel soms dat ek probeer ontsnap in die wyn, maar dit laat my net leeg en skuldig agter en as ek eerlik is, sal ek sê ek is bang dat die Here my dalk sal vind in daardie oomblik van swakheid. Daarom is ek so as ek so desperaat voel om dit te los en my vertroue ten volle op hom te plaas. Ek weet nie. Ja, Dientjie, weet jy wat? Ek is trots op jou, dat jy bereid is om die eerste stap te neem. En weet jy, jy weet mos jy, wat is die eerste stap? Eerlik. En om erken, dat jy hulp nodig het. Jy sien, vandag wil ek jou help om prakties en geestelik sterker te word, sodat jy werklik gereed kan wees wanneer ons Here kom. So ek gaan vir jou 'n paar vrae stel wat jou sal lei om oor jou struikelblokke te dink en hoe jy elke dag jou lamp vol olie kan hou. Kan ons saam hierdie pad stap? Regtig eerlik en diep? Ja, Chris, ek wil nie langer uitstel nie en ek wil nie in skuld leef nie en ek wil regmaak en ek wil gereed wees, selfs al is dit moeilik. Ek is bereid om alles eerlik te bespreek en te doen wat nodig is. Maar ek kan nie glo jy vra vandag die vraag nie, dis iets wat ek veronderstel is om te doen. Maar nou vra jy die vraag. Het ek jou hulp nodig of het jy? Ek het jou hulp nodig, asseblief. Ek het jou hulp ook nodig. Met wat? Om te groei. O, okay. Okay. So jy kan vir my ook vrae vra. Natuurlijk. Dis nie net ek wat hoef vrae te vra nie. Ja, dit is 'n oop gesprek ons hier. Okay. As ons nou 21 wees is ek, ons sit net van een kant af kom die hele tyd. Nee? Jy sien, dit is presies hoe jou gebedslewe moet wees. Hoe? 'n Twee rigting kommunikasie. Met wie moet ek praat? Jy moet vir jou gebedslewe, met wie praat jy dan as jy bid? O, met God. Nou presies. O, okay, ek het net vir 'n oomblik 'n blonde oomblik gehad. Nee, geen probleem nie, Eldien. So Eldien, nou dat jy die eerste stap geneem het, hoe voel jy oor jou eie krag en die Heilige Gees se krag in jou? Glo jy regtig met jou hele hart dat jy nie alleen hoef die dinge te doen of te dra nie? En hoe kan jy hom vandag toelaat om jou elke dag te lei? Chris, ek voel steeds swak, maar Ek besef dat ek nie alleen hoef te wees nie. Die Heilige Gees kan my krag gee om elke versoeking te weerstaan en om volhardend te wees. Ek wil hom elke dag toelaat deur te bid en my gedagtes en my hart aan hom te gee. En ek weet as ek hom vertrou, kan ek my swakhede oorkom. Nie alleen nie, maar met sy hulp. So ja, ek Okay, Abedie, kom ons dink aan jou daaglikse gewoontes. Wat is die ding in jou lewe wat jy die meeste aflei van gereedheid? Hoe kan jy dit prakties verander? Ek wil hê jy moet spesifiek wees en nie net algemene idees gee. Okay, wel, die drank is die grootste afleiding. Selfs die klein dingetjies soos televisie, sosiale media en selfs negativiteit in my omgewing hou my weg van die Here. Ek kan dit verander deur my tyd te struktureer, by die Bybel en gebed te sit en mense wat my negatief beïnvloed te vermy. Ek wil elke dag 'n plan hê om gefokus en geestelik wakker te wees. Ek weet nie regtig hoe ek dit gaan doen nie. Okay. Maar ja. Wel, dinkie, om jou lamp vol olie te wil hou, né? Ja. Hoe kan jy daagliks geestelike dissipline bou wat jou help om volhard te wees? Selfs as jy versoek voel, beskryf hoe jy dit in jou lewe kan toepas. Wel, ek dink ek kan elke oggend en aand miskien iets soos 15 minute vir gebed en Bybellees neem as 'n begin. Ek kan my hart oopmaak vir die Heilige Gees en ek kan vra vir leiding en krag. Ek het gedink dalk kan ek 'n dagboek hou van wat ek bid en wat die Here vir my sê. En ek kan ook ander verantwoordelik maak vir my pad sodat ek nie alleen is nie. Sodat so iemand soos jy wat ek na jou toe kan kom en vir jou kan sê as jy sien ek doen iets verkeerd of ek is besig om af te dwaal, dat jy na my toe kom en vir my sê. Okay. Wel, dinkie. Dink aan die mense rondom jou. Ja. Hoe kan jy hulle bystaan en gebed gebruik om jou geestelik sterk te hou? Ek wil hê jy moet verduidelik hoe jy verantwoordelikheid kan aanvaar en hulp vra sonder skam. Jy weet, dis baie moeilik. Alles is weer moeilik. Ja. Maar ons het begin in alles. Kyk hoe jy begin werk het, nie? Of kom ons kyk terug op skool. Het jy tik as 'n vak gehad? Nee. Ek wanneer het jy geleer tik? In die laerskool actually. Ek vra nou net vir jou, het jy tik op as 'n vak gehad? Sê Nee, ek het nie. Nou hoekom het jy geleer tik op laerskool? Want my pa het 'n rekenaar gehad en ek het nie baie mooi geskryf nie, dan het ek altyd my projekte getik. Nou, okay nou. En ek het altyd in die moeilikheid gekom actually. Okay nou, hoe het jy begin tik? Jy het mos nie begin voluit tik, vroeg, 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 daar vat jy nie. Ek kan nog steeds nie so tik nie. Maar Met my verstaan een jy? of twee vingertjies. Maar verstaan jy, ja, een vinger, waar is die A, waar is die Ja, B, nee? ja, hoe weet jy? En hoe tik jy nou? Jy het nie nodig om iets te soek, jou vingers. Nee. Jy weet waar om te gaan mos op daai kant. Ja. Want dit is hoe jy begin. O. Stadig. Step vir step. Okay. So, ek kan eerlike gesprekke voer soos met jou en met 'n vriendin wat my kan lei en my kan ondersteun. Ek kan vrese en struikelblokke met hulle deel en hulle vra om vir my te bid en vir jou ook. Kyk, jy nie geraas kom. Ja. Dit is vir jou baie, baie belangrik. As jy met daardie mense met wie jy gaan praat, hulle betroubare vriende, Godvreesende vriende, want jy wil nie met hulle gaan praat oor jou struikelblokke en jou verslawings en goeders. En dan môre oormôre, wanneer jy jouself weer kan kry en jy maak jou foon dalk oop, jy is daar op Facebook of iets in daai lyn, en daar het hulle alles van jou gaan uitmaak. O, So, jene. wees baie versigtig vir die vyand, want die vyand loop rond soos 'n brullende leeu. Hy wil kom verskeur en vernietig. Party mense is wolwe in skaapklere. So dis hoekom ek ook vir jou gesê het, sluit aan by jou kerk, sluit aan by gelowiges. Kom daarin en deel met hulle, waar jy weet jy kan veilig wees. 'n Veilige hawe. Verstaan, weet jy, as jy 'n bietjie beter bevriend wil raak met Jill, Ja. jy kan altyd met haar praat. Daai vrou is so toe soos 'n koekieblik in die weeshuis. Hoe's dit? Sy praat glad nie uit. Okay. Glad nie. So, daar is ook iemand. As ek nie beskikbaar is, Prof Aubrey is daar. Ja. Hy sal glad ook nie, want ek meen dat jy met hom praat, dis tussen julle twee. Ja. As jy wil hê iemand anders moet weet, dan kan jy vir hom sê, hoor jy wat kom maar, sê maar vir Chris die of vir Jill daai. Verstaan jy? Ja. Wees baie versigtig met wie jy jou diepste dinge deel. Ja, ek het eintlik gedink daaraan dat, want ek dink die probleem is mens vertrou net die hele tyd ander mense. En dan besef jy nie wat kan gebeur nie. Kyk hoe Jesus vir Judas vertrou. Ja, né? En toe gaan verraai hy nog. Ja. So ja, dis al wat ek vir jou wil sê is, kies met wie jy praat voor jy praat. Ja. So ek kan dit ook oorwin deur dit uit my omgewing te verwyder en alternatiewe maniere te vind om spanning te hanteer. Ek kan gebed en Bybelverslag as my wapens gebruik en ek moet daagliks ook bewus wees van my dade en my gedagtes. En jy het ons gesê ek moet in die gemeenskap van die gelowiges, ek moet meer betrokke raak. Wanneer het jy nou weer gesê as julle bid hier? Vrydag aand. Is dit 7 uur. Kan ek dit online bywoon? Jy kan, ja. Ek sal op my sekretaresse vir jou die link stuur. Okay. Okay. So is nie moeilik nie. Ek kan dit net join. Aldien, jy het iemand se komputers. Ja. Niks is mos vir jou moeilik nie. Okay, maar ek Behalwe een ding wat ons nou met stryd al hier so goed. Ja. Maar dit gaan ook nie meer vir jou moeilik wees nie, nee. Ek gaan my bes te try. So dan kan ek dit net woon. Ek hoef nie te praat nie. Ek moet net daar wees. As jy wil praat, kan jy praat. Maar jy gaan sien, die gesprek loop altyd so lekker. Dit voel of jy saam met jou beste vriende om 'n braai staan. Regtig? Ja. Okay. En jy weet mos hoe gaan dit dan? Dan gaan dit mos so lekker. Almal gesels oor die rugby wat daar aan was, en die sokker wat daar aan was, en die netbal wat daar aan was, en so voort. So ja, dit is baie lekker en dit is 'n oop gesprek. Okay. Okay, ek sal dit bietjie onthou. Ek sal dit soos Vrydag aand 7 uur het jy mos gesê, né? Korrek, Eldientjie. Ek onthou dit nog. Ag, ek is so bly jy onthou goedjies al. Ja. Ek het net so vlugtig na jou preek gekyk op YouTube, op die JC Administration se YouTube. Hoekom het jy hierdie keer 'n groen agtergrond gehad? Jong, dis daai lieflike vroutjie van my. Blykbaar het sy by my broer mos nou gehoor dat die groen sal beter uitstaan of iets in daai lyn. Ek weet nie, ek was nie deel van daai gesprek nie. Ek moes maar net die orders uitvoer, die lap opsit en al daai dinge. En toe hoor ek agterna by my professor dat dit lyk glad nie goed nie. Dit lyk soos groen in die drafiese huis. So, dit gaan verwyder word. O nee, ek het net gewonder of jy skielik lief geraak het vir groen. Nee. Ek is 'n leeu. O. Ek hou van rooi. O, okay. Nou kon jou vrou dan nie 'n rooi ding agtergesit het. Ek weet, ek sal haar vra. Want Pieter het vir haar gesê groen. O, En dit okay. is nou dokter Boysen. O, Wie het hom ontmoet? ek kan hom ontmoet, ja. Ja, Okay, ek weet wie dit. Ek sal hom 'n bietjie vra om bietjie jou te bel of net 'n bietjie meer info te gee. Hoekom groen? Okay. Dit was absoluut buite my beheer, uit my hande uit. Onthou, ek is 'n gehoorsame man. As my vrou vir my ietsie sê, doen ek dit. Sonder om te praat. Sjoe, Want hulle jy sê mos, happy wife, happy life. Ja, nee. Shame, maar is lekker om so 'n bietjie te lag. Hoe was die shame? Ja, is net lekker om lekker te lag. Ja, dit is So, ag wat. Maar ja, dit het nie te bad gelyk nie. Ja, dankie. Sy so sê. Ja. Maar jy is die enigste wat so sê. Ek sal nogal hou om meer kommentaar daaroor te kry, maar nou ja, die een kommentaar wat ek gekry het, gaan ek nou maar navolg. En dit sommer te verwyder? Korrek. Ah, okay. Ja, dalk volgende week het ek 'n pinke. Maar jou vrou Ek wonder is wat sal hy dan sê? Jou vrou lyk seker pink. My vrou is 'n leeu, so sy hou van rooi. Ha. So Eldientjie, hoe kan jy elke dag 'n bewuste besluit neem om reg te maak en gereed te wees vir Jesus? Selfs al voel jy swak of bang of benoud of bekommerd. Of ek het hierdie edge wat ek nie kan van ontslae raak nie, wat ek nie weet wat dit is wat my jaag nie. As 'n edge te skerp is, dan fail jy hom. Dan maak hom stom. Dis 'n goeie idee. So ek moet 'n Weet jy vyand. wat nee, onthou net die vyand. Hy gaan vir jou daai edge, as 'n edge. Hy gaan vir jou daai gedagte in jou kop plaas. Onthou net een ding, die vyand kan nie jou gedagtes lees nie. Hy kan nie vir jou gedagte daar sit en dan kyk hy wat maak jy met hom. Maar sover het hy nogal goed gewen met jou, want hy sit vir jou die edge daar in jou brein en dan werk jy aan daardie edge. Ja, dan maak ek dit nog beter, skerper en Korrek. ja, maar eintlik dink ek, maar hy vang my. Dan ek weet hy vang almal. No worry nie. Dis mos wat sy game is. So ek moet bietjie selfbeheersing toepas en verby die pub gaan. Ja, so En nie pub toe gaan nie. Okay. Selfs so wat gaan jy doen as jy nou daai swakheid en daai bangheid nou weer oor jou kom? Wel, ek kan besluit dat ek elke oggend alles aan die Here oor te gee en my dag in sy hande te plaas. Ek weet dis eintlik maar moeilik, want 'n mens sê ja, ek gee alles vir die Here oor, maar nou dan vat jy dit maar weer terug. Dan het jy vergeet dat jy dit vir die Here gegee het, so ek moet daaraan werk. En dan ek kan teen versoeking standpunt inneem deur te bid en vir sy krag te vra in plaas van om te sy pub toe te gaan. Voordat ek daar ingaan, kan ek bid en sê, Here, gee my krag dat ek nie daartoe gaan, dat ek eerder huis toe gaan. En dan kan ek my foute erken en myself nie veroordeel nie, maar op die Here vertrou. Want dis nou die ander probleem. Nou voel ek elke keer so sleg en skuldig en dan wil ek nie bid nie, want ek weet nie wat die Here vir my gaan sê nie. Maar ek moet hom vertrou en ek kan ook, daarom kan ek probeer om my klein suksesse te vier, om gemotiveerd te bly. So, Hoe gaan jy dit vier? Nee, nie met drank nie. Met blydskap in my hart. Oh, sorry. So, Eldientjie, wat beteken dit vir jou om gereed te wees? Nie net in dade nie, maar in jou hart en gedagtes. Nou, dis ook 'n moeilike vraag, nê? Want ja, dit hang maar af. Nee, Almal weet jy, sê dis nie moeilik nie. Jy moet dit nou nie vir jouself moeilik maak nie. Ja. Okay. Hoor, dit is mos nou wat die vyand wil hê. Hy wil hê jy moet dit moeilik maak. Dat ek moet dink is moeilik om dit te doen. Korrek. Hy wil dit vir jou moeilik maak, sorry ek het verkeerd gesê. Ja. Okay, wel. En hy wil vir jou sê, o, jy gaan dit nie maak nie. O, nee, daai is te erg vir jou. O, nee, jy is nie sterk genoeg nie. O, nee man, nog net vandag. Wat hy doen. En dan môre sit jy weer in dieselfde bootjie. Dis soos hierdie essay wat ek nou veronderstel is om te skryf, nê? En dit voel asof dit 'n berg is wat voor my lê, maar eintlik is dit die Satan wat eintlik in my hart praat en vir my gedagtes in my kop sit en vir my sê ek is nie goed genoeg om dit te doen nie. Nou, weet jy maar, party mense het net nie daai gawe om boeke te skryf nie. Nie boeke nie, 'n opstel. Wat? So, dink jy dis die Satan wat daai gedagte in my kop sit dat ek nie goed genoeg is nie? Eldien? Eldien, hoe het God ons geskep, gemaak? Perfek. Perfek, maar onthou net, almal het nie dieselfde talente nie. Moet maak nie saak van talente nie. Natuurlik doen dit. Nee, dit is om te lees en dit net weer oor te herhaal in jou eie woorde. So, eintlik is dit die Satan wat daai gedagtes in my kop sit en sê ek is nie goed genoeg nie, of is ek verkeerd? Ja, hy sal vir jou gedagtes sê jy is nie goed genoeg nie, maar elke mens ken sy limite. Ja. Maar Ja, maar wat? Nou, wat het dit nou uit te doen Ja, met maar jou ons probleem? praat nou van die gedagtes wat die Satan in my kop sit en alles en dit is nou iets waarvoor ek bang is, dat ek dink dat ek nie goed genoeg is nie, dat ek nie kan daai ding doen nie, maar eintlik kan ek. Ek moet net die Here vertrou vir dit. Is ek reg as ek dit sê? Natuurlik, jy moet die Here vertrou met ons. So, as ek net ophou om vir die duiwel te luister en net vir God te vertrou, Ja, dit ook. dan sal ek dit kan doen. Ja, dit ook, maar met dit gesê ook, wil ek ook net vir jou bysê, né? God gee die gawes van die Gees. Gee hy vir mense. Jy kry dit net nie. So dit is gawes wat mense kry. Elkeen het nie dieselfde nie. So dit moet jy ook onthou, as dit nie jou gawe is om iets te doen nie, as dit nie jou gawe is om mense om hande op te lê, mense te genees nie, don't go tempt doing that. Nee, maar ek wil nie dit doen nie. Dit is Maar net verstaan jy wat ek sê? Elkeen het sy eie gawe, sy eie talent. Almal is nie dieselfde nie. Maar wat ons wel almal het, is die vrug van die Gees. Dit hang net af op wat se grond daardie vrug van die Gees, daai saadjie, gesaai is. Ek dink dit staan in Matteus 13, as ek dit mis het nie, van die saaier, wat die saad gesaai het. Daar's vir die vier verskillende goedjies, voorbeelde wat Jesus daar gelos het, is die saad het op dun grond geval, toe teerpad, so saam met horings en toon gesonde grond. So, dan waar daai vrug val, hoe jou grond lyk, daai grond is jou hart. As die wind kom, die probleme kom, jy het die woord gehoor, is baie angstig vir dit, maar hier kom die striwelinge, hier kom daai edge, oef, verval jy. So ek moet, En as ek daar daai vergeet jy edge alles. het, dan moet ek net dit ignoreer en net bid. Onthou, die vyand wil jou altyd onderhou. Want hy weet wat jou potensiaal in God is. Hy weet dit. Maar hy wil nie hê jy moet dit weet nie. Ja. So net om vinnig terug te kom by daai essay wat ek moet skryf, né? Dink jy? Kan ons met oor jou essay later praat? Nee. Ek dink hierdie ander ding is 'n baie belangrike. Ek stem saam, maar ek het nou hierdie probleem van dit. Dink jy ek moet ophou om vir die duiwel te luister en net begin en dit net doen en probeer regtig my bes te doen om dit te doen? Jy moet altyd jou bes te doen. Maar dink jy ek gaan dit kan doen? Eldien, ek weet nie of kan jy boeke skryf nie. Nie boeke Ek weet nie. nie of dit jou gawe is nie, Nie jou boeke talent nie, is nie. net 'n essay. Dis dieselfde ding. Nee, dit is nie. Okay, maar ons is nou besig van die punt af te dwaal hierso. Maar ek vra net, moet ek ophou om vir die duiwel te luister of en moet Natuurlik ek moet jy God nooit vir die duiwel luister en nie. vir God vertrou? Jy moet net op die een probleem, op die een situasie of die een ding nie vir die duiwel luister nie. Jy moet glad nie vir die duiwel luister. Ek weet, maar So, ek hierdie hoop dit antwoord jou vraag. Moet glad nie vir die vyand luister nie. Ja. Glad nie. Okay, so ja, ek het Dis jou antwoord reg. nou op 300 maniere, Dis verskillende reg. maniere geantwoord. Is net, So, carry on. dis reg, ek wil net sê, Ag, shucks, jammer, daar het ek nou weer loud geraak. Maar sien jy wat frustreer my bietjie van jou, nê? Jy vra my dieselfde vraag, maar op 15 verskillende maniere. Ja, maar ek wil En net elke keer gee ek vir jou dieselfde antwoord, maar dan vra jy weer vir my dieselfde vraag op 'n ander manier. En jy kom heeltyd by dieselfde plekkie uit, nê? Maar dan sê ek presies vir jou dieselfde antwoord. En dan kom jy weer met 'n vraag, presies op dieselfde manier, op 'n ander manier, dan gee ek weer vir jou dieselfde antwoord. So hoeveel antwoorde wil jy hê op dieselfde vraag wat jy 20 keer anders stel? Okay, maar ek wil net iets Nou, vra. verduidelik my dit. Dis ek Jy het nou, sien, nou gaan jy my weer dieselfde ding ek het nou vra. vergeet wat ek wou gevra het. Dis beter so, want dan is dit nie 'n Nee, belangrike vraag. Wag net gou, laat ek net gou dink. O, so in elk geval, nê? My punt is net die. Ek wil net die Here vertrou en net my bes te lewer. Dankie. So dit is wat en mens kan dit doen, mens moet net vertrou. Dankie, ek is bly jy antwoord jouself. Is dit reg wat ek vir jou gesê het? Sê mos ek is bly jy antwoord jouself. Maar is dit of nie? Ek sê mos ek is bly jy antwoord jouself. Maar stem jy saam met my antwoord? My genade mensie, ai Eldientjie. Jy is 'n probleemmasjientjie. Regtig. Ja. So in elk geval, so ek moet net elke dag bewustelik lewe om my lewe reg te lei en nie net in my uiterlike gedrag nie, maar ook in my hart. Nee? Net so. So Eldientjie. As jy aan die wegraping dink, né? Wat is die emosie wat jou die meeste motiveer om te volhard en reg te wees? Ek dink dis angstigheid en vrees en desperaatheid wat my motiveer om nie uit te stel nie. Ek wil nie agterbly nie. Sorry, dis my foon. Ek weet nie wat gaan nou met hom aan nie. Iemand soek jou seker? Nee, ek sien ek Of het wat 'n moet jy, wat hoekom het jy weer nou 'n reminder daarop dat jy nie moet pap toe gaan nie of wag iemand vir jou by die pap? Nee, dit is nie met die pap te doen nie. Vra my. Dis dan nog werkstyd. Ja, nee, ek weet, maar jy laat die tyd mos so af tik tik tik. Jy wil elke halfuur geherinner word by watse kuierplekkie jy vanaand stop. Ek gaan werk aan om dit te stop. Delete die meetings. Dis 'n goeie begin, ek sal dit doen. So, ek wil nie agterbly nie, Chris. Ek wil vrede hê en gereed wees. Ek wil die vreugde van die Here ervaar sonder skuld en skaamte. Ok, dan Eldientjie. Hoe kan jy jou geloof prakties laat groei sodat jy nie net voorbereid is nie, maar ook geestelik sterk is? Ek kan seker elke dag my Bybel lees. Wat is daai liedjie wat ek altyd vir jou geleer het? Lees jou Bybel, bid elke dag. Want dit gee jou krag, krag. Ja, né? En dan kan ek mediteer oor die woorde wat ek gelees het. Ek kan bid vir myself en vir ander. Ek kan die Here se leiding soek in elke besluit wat ek neem en ek kan gemeenskap soek met ander wat my geloof sal versterk. Amen. So uiteindelik. Dis môre Vrydag en 7 uur begin julle Bybelstudie mos. Dit is mos dan deel wees van 'n gemeenskap van gelowiges as ek die Bybelstudie bywoon. Korrek. So ek kan dit doen. Jy kan, ja. If you put your mind to something, you can do it. Ek gaan nie môre pap doen nie. Ons sal maar sien. Eldien, hoe kan jy die krag van gebed, né? En die Heilige Gees gebruik om verleiding en die ou gewoontes te oorkom? Ja, ek kan elke dag voor die bed kan ek bid en by die Bybel kan ek Bybel lees en ek kan bid vir leiding en krag. Ek kan die Heilige Gees van my gedagtes en my gevoelens te reinig. En ek kan die Here van my gedagtes gevange te hou. Dat ek nie hoef te dink aan al hierdie dinge wat my, hierdie aardse plesiertjies wat my in die hel gaan laat beland nie, want dis seker waartoe ek op pad is. Ek kan myself herinner dat ek nie alleen is nie en dat sy krag sterker is as my swakheid en ek kan vertrou dat hy my sal lei deur die moeilike oomblikke. So ek moet net op die Here vertrou en net biddende bly en Bybel lees. Net so. So wat is jou grootste struikelblok vandag? En hoe kan jy hulle doelbewus oorwin met God se krag? Kyk, die drank en my eie twyfel is die grootste struikelblokke. Soos hierdie essay, nee, ek twyfel dat ek dit kan doen. Ek het geen vertroue in myself dat ek dit kan doen nie. Maar ek moet ophou daarmee, nee? Is ek reg? Ja, Eldien, jy is reg. So ek kan dit oorkom deur. Dis die sukkel, vra iemand om my te help. Nee, ek mag nie. Moet net nie vir my vra nie, want ek weet hoe nie. Ek mag nie, ek moet dit self doen. Want as ek dit nie self doen nie, dan is dit mos nou nie my eie werk nie. Jy kan mos iemand vra vir leiding. Vir leiding en guidance, ja, maar nie om dit te doen nie. Nou ja, sorry. Nie om dit te doen nie. Okay, sorry. Ek kan dit oorkom deur praktiese stappe soos uit my eie huis uit die drank te verwyder en byvoorbeeld 'n dagboek te hou van hoe ek voel en alles. 'n Joernaal. Ek onthou Jill het iets met gesê van joernaalwerk. Net weer vir haar hoor hoe werk dit nou weer. Ek vir jou weer 'n afspraak met haar boek. Nee, sy is kwaai. Ek dink dan moet ek. Sy is baie kwaai. Ek gaan hoor of sy volgende week beskikbaar is vir jou, okay? Nee, ek weet sy het nie nou baie op haar bord en so. Sy het baie oop, sy het baie aftyd nou. Ek is seker sy sal 'n plekkie vir jou inwerk. Laat ek net 'n bietjie dink oor. Maar kan ek net eers dink oor? Nee, jy's gevaarlik as jy dink. En dan kan ek bid vir moed en krag en ek kan verantwoordelik wees. Ek kan verantwoordelikheid erken aan jou en ander wat my ondersteun. Eldien, as jy die Here ontmoet, né, hoe wil jy hê moet hy jou sien? Nie net in dade nie, maar in jou hart en in jou motiewe. Ek wil hê hy moet my sien dat ek opreg en nederig is. Ek wil hê hy moet sien ek is 'n alkoholist nie. Maar hy weet dit, nie is. Ja, maar ek wil nog steeds hê hy moet dit sien nie. Ek wil eintlik hê hy moet my sien dat ek eerlik en opreg is en ek wil graag eerlik met hom wees en ek wil vrede in my hart hê en ek wil hê dat hy alles, ek weet hy weet alles wat ek doen en alles, maar ek wens dit, ek kan dit doen laat hy kan sien ek doen dit reg, dat ek my lewe reg probeer lei, dat ek nie hunker na drank nie. Ek wil soos Jesus leef. En ek weet Jesus het nie gedrink op aarde nie. Jesus het glad nie gesondig op aarde nie. So weet jy wat nie, moenie net die drank nou as 'n ewel aanskou nie. Daar's baie ander goed. Ek weet, maar ek bedoel nou maar net. Ja. Ek praat nie nou spesifiek eintlik net van die drank. Die drank is nou maar net die ding wat nou die grootste probleem in my lewe op die oomblik is, maar ja, maar weet jy wat bring daai drank nou? Weet jy wat bring dit ook te mee, hè? Ja. Ek is soos wat ons gesê wat jy baggets nou, ja. Alles is losbandigheid. Jy jok dan naderhand, jy's oneerlik. Ja. Al daai goed, dit is alles wat negatief is, né? Ja. So, verduidelik my nou 'n bietjie, Eldientjie. Wat beteken dit vir jou om dag vir dag gereed te wees? Nie net vir die wegraping nie, maar ook vir jou eie geestelike groei. Onthou net een ding. Die wegraping gaan kom. Maar jy moet nie gefokus daarop wees nie. Jy moet nou reg wees, want jy weet nie wanneer kom jy dood. So ek kan doodgaan. Jy kan nou daar sit 'n hartaanval kry, is jy reg? Nee. Jy sien, dis hoekom ek sê, moenie wag uitstel vir wegraping of vir môre nie. Want môre is vir niemand beskore nie. OK, so ek sal sê dit beteken om bewus te wees vir elke keuse en aksie wat ek doen. En ek moet elke dag my hart met God bespreek. Ek moet net wag vir perfektheid nie, want ja, ek dink dis waar ek verkeerd gaan. Ek voel sleg oor die dinge wat ek doen en wat ook al, en dan wil ek nie met God praat nie, want nou voel ek ek het gesondig. Dis reg. En ek is nog nie klaar nie en ek moet eintlik elke dag in geloof leef. Want ek wil regtig hê ek moet 'n stap nader aan hom wees. Ek wil nie weg van die Here afgaan nie. Chris, ek weet regtig nie wat ek gaan doen om hierdie skuldgevoel en hierdie gedagtes vir my, hoe gaan ek aan dit ontslae raak nie. Ek weet nie. Eldien, dit is soos ek nou vir jou gesê het, hoe het jy geleer tik? Een vingertjie op 'n slag. Nou ja, juist. Dit is hoe ons, hoor jy wat ek sê, ons, nie jy nie, ons. Dit is hoe ons hierdie probleem in die oog gaan staar. Dit is hoe ons dit gaan oorbrug. Dit is hoe ons verby dit gaan kom. Ons gaan mekaar ophelp, ons gaan mekaar ophelp, ons gaan mekaar bemoedig, ons gaan mekaar versterk. En weet jy hoe gaan ons reg? Nee, Met die hulp van die Heilige Gees. Dit is moeilik. Glad nie. Maar hoe doen Alles, mens? onthou net ander ding, hè. Alles wat die moeite werd is, is moeilik. So, dit is nie 'n maklike pad wat jy gaan stap nie. Maar dis ook nie onmoontlik nie. Want by God is niks onmoontlik nie. So ek kan dit doen. Dis hy. Eldientjie, sorry man. Ek sien die tyd het ons lelik ingehaal. Chris, ek is Ek is jammer. nog nie eintlik klaar met hierdie gesprek met jou nie. Ek sal regtig nogal daarvan hou om volgende week net aan te gaan. Ek het nog so 'n paar dingetjies om jou touwys te maak of te probeer help, maar probeer nou fokus op dit wat ons nou oor Vandag, gesels het. En as daar iets is, bel my. Maar moet my nie 10 uur bel as jy gesoop is. Asseblief. Okay, ek sal my bes te try. Okay, dan bel jy Uber. Kos dit jou nog geld? Ja, Chris, ek gaan regtig hard probeer om verby die bubbels te gaan en nie daarin te gaan nie. Want ek onthou jy het laasweek iets vir my gesê van as die wind so waai, laat die wind jou verby waai en nie inwaai nie. Dis hy. Ek gaan werk aan daai woorde. Dis reg. Ek het nog iets interessants gehoor, né? En ek weet jy wil gaan en ek weet ek is nou 'n bietjie laat ook en alles, maar ek wil net iets weet. Jy het net gesê van die wapenrusting, né? So, wat gebeur as ek die wapenrusting uittrek hierdie dag? Hoe kan 'n mens dit doen? Is dit moontlik om die wapenrusting uit te trek? Natuurlik. En dan wat gebeur? As jy mos nou nie meer op jou geloof staan nie, as jy nie meer die skild het van jou geloof nie, as jy nie meer die helm op het nie, as jy nie meer die skoene van bereidwilligheid aan het nie, jy kan hom uittrek. En dan? En dan het jy dit uitgetrek, dan los jy dit daar waar jy gelos het. En hoe kry ek dit weer? Jy vra van God om jou weer te help om dit aan te trek. Maar hier is 'n gesprek vir volgende keer. Eldientjie, ek moet regtig nou gaan. Maar ja, wees sterk en wees sterk. Chris, ek waardeer jou tyd en ek sê vir jou baie, baie dankie. Alright, voor jy hardloop. Maak gou jou oë toe. Dankie. Ek sal waardeer as jy regtig, ek waardeer vandag dat jy vir my bid. Dat ek van bagges ontslae raak. As jy dit net op 'n mooi manier kan doen. Subtiel. O Allerheiligste Almagtige Koning van alle konings, Jahweh, Here onze God, Vader in die wonderlike naam van Yeshua Messiah, en deur die leiding van die Heilige Gees, my God, kom ons na U toe en ons wil U kom loof en kom prys. Here, en elke een wat hierna luister, elkeen wat sukkel met daardie bagges, Here, wil ek nou aan U kom opdra. Vader, en ek wil U vra, verwyder daai ding so ver, soos ver, so ver, soos ver soos wat U kan. Here, wees asseblief so saam met ons. Reinig ons, Here. Laat ons ons oë op U gefestig hou en op U beloftes en op U krag en nie op ons eie krag staat maak nie. Maar Vader, dankie dat daai afgod nou nie meer vir ons bestaan nie. Want U bestaan vir ons. U is in ons harte. U vul ons met U Heilige Gees. Here, ons loof en ons prys en ons dankie daarvoor. In die grootste naam wat ek ken, dis Yeshua Messiah. Amen. Amen. Baie, baie dankie, Chris. Dankie, Eldientjie. Ek voel nou sommer baie beter Ek en is meer bly. verlig. Ja, ek is bly. Daar is hy. Daar is hy, vriende. Ek hoop julle het dit so geniet soos wat ons dit geniet het. En ja, soos ek sê, as daar enige vrae is, skakel ons maar gerus as ons julle kan help. En ja, as julle enige idees het vir ons om oor te gesels. Vriende, my nommer is 083-232-2442. As julle my nie in die hande kry nie, Eldientjie se is ook daar. En my nommer is 082-9249-458. Julle is baie welkom om ons te skakel. Julle kan ons ook in die hande kry op JC Administration op YouTube. Daar's regtig baie mooi bemoedigende boodskappe hier, daar's 'n paar short clips en ons sal regtig waardeer as julle comments wil maak op ons, op die preekies of op die short clips wat daar is, dat ons julle comments kan kry en dat julle ons weet waar julle vanaf is en dat ons weet wat dink julle van die program of van die preke of van die short clips. Het sal regtig goed wees om van julle te hoor. Ja, en soos ons sê, as daar iets is wat julle graag wil hê ons moet behandel of in 'n boodskap sit, skakel ons gerus. Asseblief. Baie dankie julle. Vriende, en mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle elkeen wees. Shalom. Shalom. I'm not forsaken, never alone. The God of heaven calls me his own. He's not just seated upon the throne. I know he's right here inside my home. I've got a treasure here in my heart, and in my weakness it won't depart. I have a Savior who will abide. He's not just with me, he lives inside. Just go ask Daniel if our God will bring you out, and he will testify. He shuts the lion's mouth. Go ask those Hebrew boys if he'll stick by your side. They will identify the fourth man in the fire. They'll tell you, oh, he's in the room. Oh, he's in the room. I've got a treasure here in my heart, and in my weakness it won't depart. I have a Savior who will abide. He's not just with me, he lives inside. So go ask Daniel if our God will bring you out, and he will testify. He shuts the lion's mouth. Go ask those Hebrew boys if he'll stick by your side. They will identify the fourth man in the fire. They'll tell you, oh, he's in the room. They'll tell you, oh, he's in the room. Oh, yes he is, yeah. They'll tell you, oh, he's in the room. Yes he is. Oh, he's in the room. Oh. If I search the heavens high, he's there. If I search the earth below, he's there. If I make my bed in hell, he's there. No matter where I go, he's there. Where can I run from his spirit? He's there. Where can I go from his presence? He's there. Even in the deepest depths, he's there. No matter where I go, he's there. If I search the heavens high, he's there. If I search the earth below, he's there. If I make my bed in hell, he's there. No matter where I go, he's there. Where can I go from his spirit? He's there. Where can I go from his presence? He's there. No matter where I go, he's there. No matter where I go, he's there. If I search the heavens high, he's there. If I search remember right around the year 2012, I would go out and I would minister. Chandler was just talking about it. I would minister to people and I would watch them be healed, set free, and delivered. And I would go home for days in the dark, under the covers with the curtains closed. I was plagued by depression and rejection. And the main thing the enemy would try to tell me is that I was alone. He would say, yeah, you do all of that. And if you were to die today, they would find another Tasha. Let me tell you something. This is the testimony. I remember being in that dark room. I remember the curtains closed. It was so dark that my roommate, who was my cousin at the time, she came and she told me, Tasha, I can't take it. I gotta move out. She left and went to one of our family members' house. Dark place. I was in that dark room crying in my bed, and the Lord came to me. He said, Tasha, get up and wash your face, because I'm never alone, no. I got up. He said, for one thing, he said, you've been calling it the wrong thing. You're walking around saying you're depressed. This is rejection. Depression is a branch off of the root of rejection. So you've been cutting off branches, but tonight we're gonna get to the root. He said, this is what I want you to say every single day. I want you to look yourself in the mirror and you say, I curse the spirit of rejection and I receive the spirit of adoption. And every single day I walked out my deliverance. I had a revelation then that I will never forget, that I'm never alone now. Never alone now. I'm gonna stay right. I'll stay in his arms right here in his safety. Hey.